kwaad. De politie se ondersoek is deeglik. Die saak geniet die hoogste prioriteit. Los ons nou, ek kan nie sien ons rou nie. Ek het jou eenmaal vertrou, nooit weer nie. Kan nie waarheid vir jouself hou nie, Dick. Jy dink jy gaan ons van al my ellende red. Is dit die waarheid wat jy met allemaal wil deel?